Ons is saam met Christel Straas, sy is die voorsitter van Kansa Barberton. En sy staan hier langs 'n boom met 'n pink rok aan, lyk het vir my. Sy gaan vir ons 'n bietjie meer vertel hoekom die boom so lyk en hoekom daar baie van die ander bome in Barberton sulke pink rokkies dra die laaste maand. Anshin, dit is 'n projek wat ons in samenwerking met Pink Trees for Pauline doen. Nou, Pauline was 'n jong vrouwtjie in Port Elizabeth wat gediagnoseer was met kanker. En toe kon sy nie haar behandeling bekostig nie. Toe het vriendinne saamgestaan en begin met pink materiaal koop en dit verkoop en so die fondse vir Pauline mee gehelp om haar kanker chemobehandeling te kan kry. En dit het nou al vir 'n hele paar jaar aangegaan. Pink Trees for Pauline is 'n nie winsgewende organisasie en toe het kanker hulle genader om hande te vat en hulle het ons toe nou hierdie jaar toegelaat. Ons mag ook nou deel wees van Pink Trees for Pauline en al die materiaal wat ons in Barberton verkoop, nadat kostes afgetrek is, word aangewend vir kankerpatiënte in Barberton. Ons betaal die geld by Kansa hoofkantoor in, maar dan allokeer hulle ons deel vir Barberton en ons kan dan van ons geld gebruik om ons patiënte so by te staan. En die projek is elke jaar van die middel September tot die einde Oktober. So dit is hoekom al die bome nou nog hulle rokke aan het. Ons sal seker vandag of môre begin afhaal. So dit is nou 'n bietjie te laat vir die mense om nou nog materiaal te koop, ja. Maar vir volgende jaar koop die mense dit by julle? Ja, asseblief. Ek het agtergekom, daar is mense wat by enige plek een stuk piek materiaal koop, maar dan eintlik dien dit nie die doel nie. Want die geld wat ons kry, gaan dan ons kry die materiaal teen 'n baie goedkoop prys, en dan die profit wat ons maak, kom dan direct vir Kansa en Barberton. Van wanneer af volgende jaar kan hulle materiaal begin koop? Van die begin September af, sal ek die rol hê. Hoeveel bome in Barberton, as jy so uit die vuis uit kan sê, het pink rokies? En ek sien die hele jogsentrum is byvoorbeeld pink. Die hele jogsentrum, hier het ek 7 bome gedoen hier by die NG Kerk in Barberton en ek het 4 bome by Kleutervriend Eterskool gedoen. Is dit alles materiaal wat by julle gekoop is en dan gaan doen julle dit self? Ja. Kan die mense dit self ook doen? Ja, ja. Huizen het bijvoorbeeld dit ook self gedoen en hulle het die materiaal middel deur geskeer en toe nou, ek dink 15 strikke kon doen op hulle pilare, net so vast te bind. En ek vergeet, die nuwe sentrum Greenstone het ook daarna deel geneem hierdie jaar, ook strikke en bome en goed, pink gemaak. Ek gaan jou contact details gaan ek bysit. Kan die mense jou dan contact volgende jaar? Enige tyd. Ek hoor daar is 'n koolt wat uitgeloot is en hy gaan die 14de Februarie gaan julle die loetjies trek. Is dit reg? Waar kan die mense in kontak kom? Moet hulle ook vir jou nader vir my, as hulle loetjie wil koop? Ook maar vir my en asseblief, die loetjies is maar R20 'n loetjie en het is 'n groot enkelbed lappies kombers. Hy hang die bed vol af aan die kante tot amper op die grond. Dis prachtig. Wie die kombers gemaak? Annette van Rensburg. Oei joh. Baie, baie dankie, Christel. Dankie.